Hey, goeiemôre. Vandag gaan ek gou met julle 'n boodskapie deel van die twee koninkryke waarvan Openbaring 22 vers 14 van praat. En julle wonder, baie mense daar buitekant wonder, "Jou, hoe sien jy die goed wat jy sien?" En dit is eenvoudig. Ek is klaar binne in die nuwe koninkryk van Openbaring 3 vers 5. Ek het klaar my wit kleed van oorwinning ontvang. En jy kan ook ingaan by daardie koninkryk. Onthou nou, daar's twee koninkryke. Die muur van hierdie wonderlike koninkryk is van buite af bekrap met graffiti. Okay. Dit is hoekom baie min mense verstaan. Hoekom is daar dood? Hoekom is daar kleintjies wat doodgaan? Maar binne in daardie koninkryk is dan natuurlik lewe in oorvloed. En Openbaring 22 vers 14 sê: "Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad." Ons is klaar in die nuwe era. En dit het gebeur op die 23ste September van 2017, toe die teken van die seun van die mens van Matteus 24 vers 29 tot 31 reeds in die hemel verskyn het op die 23ste dag van September 2017. So as jy in hierdie poorte kan inbeweeg en Vader se gebooie doen, soos jou Lawrence dit doen en opgehou het werk op die Sabbatdag. Ek gee nie om nie inkomste te hê nie, want ek het my vertroue op my Skepper geplaas. En daarom trek ek elke dag die wapenrusting aan van Efesiërs 6. Die helmet van verlossing, want ek is vrygekoop by Golgotha. Ek is klaar verlos. Ek gaan nie wag vir verlossing nie. Ek gaan nie wag om dood te gaan nie. Ek is klaar vrygekoop. Ek het klaar die nuwe koninkryk betree. Dan trek ek die borsplaat van geregtigheid aan. En die belt van die waarheid. En die skoene van bereidwilligheid. En die skerm van die geloof. En die swaard van Jaroa, die gees van my koning in hierdie nuwe koninkryk waarin ek in is. So, asseblief, ek vra julle, as julle nie kan verstaan hoe ek dink nie, verstaan my en jy sal weet dat ek reeds in hierdie nuwe koninkryk in beweeg het. Ons wag nie vir iets om te gebeur nie. Okay? Dit is volbring, volgens Johannes 17 vers 4, is die Seun se werk volbring waarvoor hy gestuur is. En ek en jy kan reeds daardie erfporsie van Romeine 8 ontvang as mede-erfgenaam. 14 tot 17, gaan lees dit gerus. Lekker dag vir julle. Mooi bly.